Wanneer ek twee terms met mekaar vermenigvuldig, maak saak watter rympies hulle vir jou leer op skool nie, dit kom daarop neer dat ek met elke liewe term in die eerste hakkie vermenigvuldig met elke liewe term in die volgende hakkie. So wat gaan ek hê? Ek gaan hê 2x kwadraat minus 3x plus 10x minus 15. Nou dit gaan altyd verder vereenvoudig. My twee middelterme kan verder vereenvoudig. So ek het 'n 2x kwadraat plus 7x minus 15. En verder as dit kan ek hom nie neem nie. Twee terme gee altyd vir my 'n 3 term. Wanneer dit kom by komplekse getalle, kan ek hom egter 'n stap verder vereenvoudig. So ek kan vermenigvuldig weer die 4 met elke liewe een in die tweede hakkie. So ek het 'n 8 minus 4i en dan die 3i met beide vermenigvuldig word, dis plus 6i minus 3i kwadraat. Nou jy weet 'n i kwadraat is 'n minus 1. Minus 3 maal met minus 1 raak 'n positiewe, ekskuus, 'n positiewe 3. So ek het 8 minus 4i plus 6i en 'n positiewe 3. So nou is dit nie net daai twee, die twee middelterme wat vereenvoudig nie, maar dit is egter die twee konstantes ook. So ek het 11 plus 2i. So in komplekse getalle, wanneer ek twee komplekse getalle met mekaar vermenigvuldig, kry ek 'n komplekse getal as 'n antwoord. So ek het weer 'n 2 term. Wanneer ek 'n hakkie kwadreer, baie belangrik, jy weet dat as ek 5 kwadraat het, dan is dit 5 vermenigvuldig met 5. So as ek 'n hakkie kwadraat het, dan is dit die hakkie vermenigvuldig met die hakkie weer eens. So hierso het ek 'n komplekse getal wat ek kwadreer, so dit gaan dieselfde hakkie twee keer wees. Moenie die fout maak om die kwadraat in te vermenigvuldig nie, want daar is nie so 'n reël of so 'n kort pad nie. Daar's geen manier dat jy dit kan doen nie. Want dit is twee verskillende terme. So ek het 'n 2 plus 3i vermenigvuldig met 'n 2, ekskuus tog, plus 3i. Wat het ek nou weer eens? Elke term in die eerste hakkie moet met elke term in die tweede hakkie vermenigvuldig word. So ek het 'n 4 plus 6i, dan het ek weer eens 'n 6i plus 9, ekskuus tog, i kwadraat. Soos ek vroeër genoem het, twee komplekse getalle kan vereenvoudig na 'n komplekse getal. So ek behoort net twee waardes te hê. 4 plus 9i kwadraat plus 9i kwadraat word minus 9. 4 min 9 is min 5. 6 plus 6i is gelyk aan 12i. So ek het 'n komplekse getal. Sien jy, ek kan nie eers 'n kort pad van hierdie af na die antwoord te kry nie. Dieselfde as ek, so wat ek hier gedoen het, is ek het die getal se positief gekwadreer, sy negatief gekwadreer en dan wat ek laastens kyk, nou wanneer het die positief met die negatief vermenigvuldig? Maar kom ons kyk net gou eers na hierdie ene. So dis weer eens 'n 2 min 3i vermenigvuldig met 'n 2 min 3i. OK, wat het ek? 2 maal 2 is 4, 2 maal min 3 is min 6i. Daar is weer 'n min 6i en 'n plus 9i kwadraat. Plus 9i kwadraat word min 9, 4 min 9 is min 5 minus 12i. So as jy kyk na die twee antwoorde, het ek beide 'n min 5 en ek het beide 'n 12i, net 'n positief en 'n negatief. Maar wat ek nou na actually wil kyk, is wanneer ek die positiewe waarde met die negatief gaan vermenigvuldig. Weer eens vermenigvuldig met beide. Dis 4 minus 3. Ekskuus, of minus 6i. Hierdie twee is positief 6i. Positief maal met negatief is 'n negatief 9i kwadraat. Wat gebeur hierso? Ek het 'n minus 6i plus 6i, so hulle kanselleer mekaar uit. So hulle val weg, dan het ek wel daardie i kwadraat raak 'n min 1, min 9 maal met min 1 is plus 9, 4 plus 9 gaan gelyk wees aan 13. So hier het ek skielik, wanneer ek positief met die negatief met mekaar vermenigvuldig, het ek skielik een reële waarde. Nou, hierdie waarde wat ek die 2 plus 3i mee vermenigvuldig het, word die komplekse toegevoegde genoem. Komplekse toegevoegde. Dis wanneer ek vir jou 'n komplekse getal gee, en jy weet, 'n komplekse getal het 'n reële gedeelte en 'n nie reële gedeelte. Komplekse toegevoegde gaan die reële gedeelte presies dieselfde bly en dan die nie reële gedeelte gaan van teken verander. As daar was 'n minus, dan raak die komplekse toegevoegde 'n positief vir die nie reële gedeelte. So, en dis presies wat ek hier gedoen het. So ek het 2 plus 3i met 'n komplekse toegevoegde vermenigvuldig. Right. Kom ons kyk gou as ek die som vat van die twee en ek vat die produk van die twee. Hoe gaan dit uitwerk? So die som van die twee, die hakkies kan heeltemal wegval. Die hakkies is dit van absoluut geen nut daar nie. 5 plus 5 is 10 minus 4i plus 4i kanselleer mekaar uit, so my antwoord is 10. Ek het net 'n reële antwoord daar. En as ek na die produk kyk, 5 maal beide, dis 25 plus 20i. Hierdie kant het ek minus 20i minus 16i kwadraat. Wat word van die minus 16i kwadraat? Dit raak 'n positiewe 16. 25 plus 16, 30, 40, 41. Wat het hier gebeur? Die twee waardes het mekaar uitgekanselleer. Plus 20i min 20i is gelyk aan, wel, is gelyk aan 0 hierso. So weer eens het ek 'n reële waarde. So baie belangrik, die som van 'n waarde met sy komplekse toegevoegde is reëel. Die produk van 'n waarde met sy komplekse toegevoegde is ook reëel.